Reg. Hi, goeiedag julle. Dis Philip Badenhorst hier van Safari Hunt en Hendrik van Agrovision. En ons is hier by Huntex 2026, saal 3, stand 351A, en ons het kom uitdraf hier vir Hik Micro. Hik Micro Specialists. Ons is die manne wat die veldwerk doen vir Hik Micro. En net om vir julle so vinnig te wys die nuwe Alpex Pro A50PL wat gelaunch is hier by Huntex. Baie smart dag nag scope. Maar het so 'n bietjie verander op sy features, sy zoom knop 'n bietjie geskuif. Sy parallax die kant, sy laser rangefinder bietjie ge-upgrade. Bitter interessante en goeie nagsigscope. Hier op die skou slegs vir R16 690. Kom maak 'n draai by ons. Ons is nog tot vandag hier tot so 5 uur toe. Baie dankie. Dis julle nog 'n ding wat hulle gelaunch het, is nou hierdie nuwe Habrok, die HE25L 2.0, wat vir my die beste feature van hom is. Die knop het verander en hierdie knop wat hulle bygesit het wat hom oorskakel van night mode na day mode toe. Dit is 'n baie, baie, baie lekker. Dit is lekker vinnig en ook jou zoom. Jy hoef nou nie hier voor, ag, jou fokus, hoef jy nie meer hier voor te stel nie. En 'n ander ding is, as jy 'n glaskop het soos 'n Swarovski of 'n Leupold of 'n ding, kan jy jou geweer, jou punt, jou patroon se ballistics invul op die scope, op die verkyker, en dan kan jy iemand vir jou range en dan gaan hy vir jou sê hoeveel kliks jy moet op of afdraai om 'n vers skoot te vat. So dis 'n ballistics verkyker met 'n bietjie thermal, met dag, alles in een. Op die skou is hulle nou net oor die 24. Kom maak 'n draai. Dankie. Daar's hy. Dankie, Hendrik. Sê vir die kykers, waar kan hulle jou kry na die tyd? Jong, ons boer daarso in Carolina. Ek's 'n plaasboer daar van Hendrik van Agrovision. Julle kan hom ook Google by www wat is dit, agrovision.co.za. My nommer is 083 200 5836. Daar's hy, dankie. En vir my kan julle kom kuier in Kimberley. Ons winkel is daar, Safari Hunt instapwinkel. Ons bou ook skietstoele en allerlei goeders vir die jagindustrie. Ook groot gefokus op die nagjag. Kom kuier vir ons. My nommer is 072 830 9504. Thank you. Bye.